Wie klop so hard hier by my deur? Dylan. Dag sê Mr. Smit. Dag sê, wat soek jy? Ek weet ek skuld vir Mr. Smit Ja, jy skuld nog. En ek beloof ek sal dit einde van die maand betaal. Maar kan Mr. Smit my net asseblief die laaste R100 leen? Ek is regtig in die nood. Dit is nie so 'n goeie idee nie. Jy wil hê ek moet beklei met jou, né? En ek is nie lus om vir iemand seer te maak nie. Ek het baie sakke op my naam. Soos jy weet, ek is baie geweldige man. En jy is 'n laaitie, verstaan jy? As ek jou geld leen en jy gee nie my geld nie en jy raak weg, hulle gaan sien dat jy ingekom staan by my deur. Verstaan? So, Verstaan. ek gaan jou geld gee. Maar beloof jou, as ek my geld kry nie, ek weet waar bly jy. Hoor jy my? Ja, so Mr. Smit. Ja, so. Geld leen. Lyk my, jy gebruik drugs of iets. Nee, glad nie, Mr. Smit. Maar waarvoor is die geld? Ek wil net graag 'n Valentynsdag geskenk van my meisie. Oh, Baie belangrike dag vir my. Nou, sien ek. Gaan oor 'n vroumens. Jy wil jou lewe in gevaar stel vir 'n vroumens. En jy werk nie eens nie. Jy studeer nog. Ek is bewus daarvan, Mr. Smit. Oké, nee, ek kan sien. Julle dink van my en my toe ek jong gewees het. Oké, dan maak nie saak nie. Gaan vir jou leen. En ek soek my geld terug. Hoor jy my? Ja, so Mr. Smit. Maar wil jy wegkom? Dankie, Mr. Smit. Ek soek my geld. Anders raak jy weg, hoor jy my? Ja, so Mr. Smit. Aweh bro. I want the chocolate, bro. Slip. Fruit and nut flavor. Ja, ek het vanoggend op Facebook gesien, jy het 'n baie mooi geskenk. Daai earrings is regtig baie pragtig. Ja, jy's 'n diep nice guy. Ah, maar ek weet myne gaan mooier as daai lyk. Ek is so excited vir my surprise. Hy is op pad. Chommie, ek kan nie wag nie. Weet jy? Okay. Tot later. Babe, Hi, my ek is liefie. hier. Ja, wat is daai? Wag, sê eers vir my, hoe gaan dit? Wat is daai? Babe, ontspan. Okay. Dit is 'n baie spesiale dag vandag. Weet jy wat se dag dit is? En? Dit is Valentynsdag. Ek weet wat is daai? Maar ek wil eers vir jou sê, gelukkige Valentynsdag. En ek is baie lief vir jou, babe. Ja, ek weet jy's lief vir my. Maar wat het jy vir my gebring vir Valentynsdag? Wat is agter jou rug? Dis iets wat jy sal love, babe. Tada! Wat? Wat moet ek maak met die chocolate? Hoe bedoel Die jy? ding is nog gesmelt ook nog. Wat? Jy dink niks van my nie. Wat dink jy van my? 'n Chocolate. Soos 'n wat lyk ek vir jou, hè? Babe, hoe bedoel jy? Ja. 'n Chocolate. Dis ten minste 'n iets. Chocolate. Hoekom is jy Jy ondankbaar? sien my nie. My vriende het duur geskenke gekry by hulle se boyfriends. Jy bring vir my 'n pak chocolate. Later dan gaan hulle uit en neem hulle foto's en post op social media. Dan moet ek soos 'n cheap dingetjie hier sit omdat ek liefde aanvaar. 'n Chocolate. Lyk ek lyk nou soos 'n chocolate, 'n pap chocolate. Chocolate. Hè? Babe, maar hoekom is jy Ek is 'n ondankbaar? cheapie, jy sien my nie. Wie verstaan nie vir jou nie. Jy weet ek werk nie. Ek studeer nog en jy studeer ook nog. Ek moes geld geloop leen het om my chocolate te koop. En by the way, waar is my geskenk? Aangesien dit Valentynsdag is, waar is my geskenk? Ek vir jou 'n geskenk koop. Is dit dan my plig om vir jou 'n geskenk te koop? Wie se plig is dit dan? Jy is die man in die verhouding. Valentynsdag is 'n two-way street. Oh wow. Nie net van my kant af nie. Wat 'n tipe man is jy? Dit is jou plig om vir my te sorg. Ek kan nie vir jou geskenke koop nie. Ek is die vrou in die verhouding. Vir jou sorg. Is dit nie jou pa se plig om vir jou te sorg nie? Hoe klink dit dan wanneer jy soek vaderlike liefde? Dan gee my pak chocolate want ek het liewers loop. Hi darling. Hi, groet jy dan nie? Middag Chomi. Hi Jessie. Ai, wat gaan aan? Wat lê jy so af? Kan jy glo? Dylan bring vir my 'n pak chocolate vir Valentynsdag. Nou dis slegter dan gaan Hoe bedoel jy pak chocolate? 'n dooie pak chocolate. Kyk wat so mooi Janet jou guy het gekom. Kan hy nie soos jou guy as sien? Ai Chomi. Daar was al slegte dae. Dinge mag maar nou so goed lyk. Het vir my chain gekoop. Het vir my tee gekoop. Maar verjaarsdag en Valentynsdag en Kersfeestyd het verbygegaan. Hy kon nie vir my gekoop het nie. Ek moes maar net geverstaan het. Ek het hom gekyk en gesê, "Is alright, is fyn. Skykie, ons sal daardeur kom. Ons sal kan eendag doen wat ons wil doen in ons lewens in. So moenie agter social media aangaan nie, moenie vir hom sleg sê nie. Hy probeer sy bes. Wees daar met hom. Maar hoe doen ek dit? Ek het nie dieselfde geduld soos jy nie. Wie hou Chomi? Miskien nie die geduld het nie. Dan moet jy weet, ek is nog nie gereed vir 'n verhouding nie. Hoekom moet ek geduldig wees? Dan kan ek mos maar iemand kry wat kan vir my sorg, wat al reeds suksesvol is. Is niks om iemand suksesvol in jou lewe te kry nie. Dis maklik. Maar daai iemand wat suksesvol is, sal jou net gebruik omdat jy nie suksesvol is nie.